Hallo, my naam is Heidi Taljaard. Ek is 28 jaar oud. Ek is oorspronklik van Pofadder, grootgeraak daar, maar bly op die oomblik in Tulbagh. Ek hou daarvan om in die buitelug te wees. Ek is baie sportiewe mens. Ja, en ek like dit op die plaas. My beste eienskappe is, ek is lief vir mense. Ja, ek is 'n mensemens, kom maklik oor die weg met almal. Ek het myself oopgestel vir die program. Oordat ek het eintlik 'n oproep gekry van 'n vriendin af wat vir Vlok ken. Dis my Heidi, een van my beste pelle is gekies op Boer Soek 'n Vrou, skryf vir hom. En ek wou eers nie, en toe bel nog 'n vriendin, toe sê sy, kom ons skryf in. Ek gaan vir die ander boer skryf en jy moet vir Vlok skryf. Ek dink julle is soos baie ooreenstemmend. En toe doen ons dit. Hallo, my naam is Ilse de Tooy. Ek is 25 jaar oud. Ek hou daarvan om fliek te kyk en puzzles te bou. Pret. My beste eienskappe is ek lag baie. Ek het myself oopgestel vir die program want ek is gedeer en my ouma grootjies altyd jou bek maak dat jou gat oorkook en dis nou waar ek sit vandag, te danke aan dit. Hallo, my naam is Mirandi. Ek is 29 jaar oud. Ek is oorspronklik van Portable en dit is so 'n halfuur se ry van Wellington af. Ek hou daarvan om te oefen, te gaan gym en te draf en om met my vriende te sosialiseer. Ek is positief, ek is fun en sosiaal. Ek het myself opgestel vir die program want hoekom nie? Ek dink dit het meer gegaan oor ek wil graag vir Vlok ontmoet het. Het was 'n kans om nuwe mense te ontmoet, om nuwe dinge te doen. Ek dink is een van daai goed op jou bucket list. Cool, lekker jy het dit gedoen, maar ek dink boonbehalwe alles, ja, Vlok het gelyk na die tipe ou wat ek sal graag wou ontmoet. Ongelukkig was dit nou net op TV.